En baie dankie vir jou tyd. Jy het nou weggeslaan, hoor. Daar is hy. Goeiemôre en baie dankie vir jou tyd. Dit is 'n groot plesier. Ek het jou nou op Facebook raak gesien met al hierdie innoverende goed wat jy en Habby doen met die kinders en dog ek Jesus, ek moet met jou chat want jy is parents of the year for sure. Waar kom jy aan al die idees? Ag weet jy, Annette, dit is baie van die goedjies is maar goed wat myself in my opkom en of ek sal byvoorbeeld jy weet dink aan iets van my afspraak en ek sal 'n bietjie gaan oplees of op die internet gaan en 'n bietjie gaan Google oor dit wat ek graag wil doen. So ja, maar soos ek sê, dit is ek dink elke ouer daar buite, ek bedoel meeste van ons het toegang tot die internet en tot Google. So as jy ja, ek dink nie daar's enige verskoning om nie iets te kan doen nie. Ek bedoel jy kan met iets simpels iets major van maak. En soos ek gewoonlik sê, small things amuse a small mind. So ja, ek dink op hierdie stadium die enigste probleem waarmee ons sit is die feit dat jy weet met die weerverandering raak ons nou op daai stadium wat ons nou 'n bietjie gaan verder moet dink van speletjies binne in die huis. In die huis, ja. En beplan jy vooraf of kom dit net by jou op en jy doen dit? Weet jy, ek is om eerlik te sê, ek vat dit dag vir dag. Ek sal byvoorbeeld in die aand in die bed gaan lê en begin wonder of ek sal 'n paar idees hê, maar ek bedoel ons is nou al 5 weke wat ons onsself nou al onder huisarrest gesit het. Ja, so dit is 'n geruime tyd waar ons regtig nêrens kom nie. So vir die kinders raak dit baie baie erg. So vir my op hierdie stadium is ja, in die begin was dit vir my maklik geweest want ek het 'n hele paar idees gehad wat ek wil doen en wat ek kan doen en ek is baie beperk met wat ek kan doen want ek sit met 'n seentjie van 'n jaar oud, net so oor 'n jaar en dan het ek 'n 4-jarige. So dit is vir die een is dit lekker en vir die ander een is dit pittige vorder. So dit is baie complicated. So mens moet mooi dink met wat jy fisies regtig waar wil doen en wat jy wil bereik deur dit wat jy doen. So, maar ja, sê ek vir 'n dag vir dag. Ek het byvoorbeeld gisteroggend opgestaan dat ek nie 'n koekie en klou gehad het wat ek met hulle gaan doen vir die dag nie. En dit kom spontaan net op. En dan is daar dae wat ek regtig maar iets special wil doen. En dan sal ek bietjie gaan oplees en bietjie gaan soek vir idees en maar sê ek het dan min of meer die idee wat ek in gedagte het. Dit is nou maar net om dit fisies jy weet op die tafel te sit en teer te kry. En hoe koop jy met never mind hoe die kids, jy's al 5 weke in isolasie. Jy as ek is seker jy hou daarvan om met jou vriendinne in 'n koffie shop te gaan sit. Hoe koop jy? Hoe bly jy sein? Weet jy net om eerlik te sê, ek is glad nie regtig 'n outgoing person nie. So vir my persoonlik is dit nie so erg nie. Ek moet eerlik vir jou sê op hierdie stadium onder lockdown waarom ons onsself nou bevind, is dit vir my eintlik 'n baie spesiale tyd, juis as gevolg van my man wat 'n musikant is, so hy is baie weg van die huis af. Hy tree elke naweek op. Hy is 4 aande 'n week wat hy optredes het. So ons as familie het nie regtig daai bonding tyd en daai tyd wat ons jy weet regtig dinge kan saam doen as familie nie. So in hierdie tyd waarin ons nou is, is dit vir ons eintlik baie baie spesiaal om vir pappa ook by die huis te kan hê en om hom deel te kan maak van dit waarmee ons besig is en die memories wat ons nog gaan maak en dinge wat ons nog gaan doen. So vir my op hierdie oomblik, ek dink wat my bietjie onderkry is my ouers of my pa dat ek hom nie kan sien nie en dit is vir hom baie erg dat hy nie by die kinders kan uitkom nie en ek glo ook so aan my skoonfamilie se kant ook. Maar wat regtig waar aan betref van in 'n koffie shop gaan sit en 'n koffie gaan drink en daai tipe van ding, ek is nie daai tipe mens nie. Ek is maar gewoonlik maar by die huis met my kinders en dit is maar waar ja, dit is maar hoe kan ek sê dit is maar hoe ek as persoon is. So ek dink die groot ding wat my die meeste vang is die feit dat ons nie kan regtig jy weet straat af fiets kan ry met die kinders, kan parkie toe stap, jy weet daai tipe van ding. Dit is gewoond, ja, want die kinders ook gewoond is om te doen. Ja, daar's 3 weke oor. Het jy planne of gaan jy nou maar nuwe goed moet begin uitdink? Die stadium wil die mamma gaan slaap, so hulle haar oortoe maak en oor 3 weke oop
Nee, ek het glad nie 'n idee wat vir die volgende 3 weke vir ons gaan wag en wat ons gaan doen nie. Ek het nog 'n hele paar idees wat ek graag wil doen. Maar soos ek sê, ek vat om dag vir dag. Ek vat om dag vir dag en ons kyk waar ons kom. En sê my, jy routine met die kids, of jy staan 'n sekere tyd op, kos en dan, of wat jy vat dit dag vir dag. Jy gaan maar met die flow saam met die kinders ook, nê? Ek is 'n baie routinevas mamma, ek was nog altyd gewees. En vir my is dit eintlik baie belangrik om haar daarby te hou en te steek. So my kiddies is baie vroeg op in die oggend. Hulle staan enigiets van 6 uur af as hulle wakker. So ja, wat ek in die lockdown tyd doen, hulle is 'n verskriklike besige tweesientjies, regtig waar, hulle is 'n handvol. So wat ek nou in die tyd begin doen het, is dat ek hulle in die oggend as ons opgestaan het in die bad gooi. Ek het agtergekom dit begin kalmeer hulle 'n bietjie, hulle raak 'n bietjie rustiger. En dan ja, dan sal ons pappies eet en dan sal ons ons dag se ding doen, buite speel en sports maak en te kere gaan. Middagete sal ons eet die enigiets van 12:00 of 1:00 se kant af en dan is dit gewoonlik 'n bietjie doodoo tyd dat mamma ook net haar dingetjies in die huis gedoen kan kry, want soos ek sê, alles staan op hierdie oomblik stil. Dankie. Maar ja, en in die aande het hulle maar hulle gewone vaste tyd wat hulle bed toe gaan, wat hulle gaan slaap. Ek hou maar by daai tye. Dit is maar ek voel as ek dit nou gaan begin omgooi en ek het alself agtergekom veral met my kleintjie. Die ouer ene is bietjie makliker. Maar met die kleintjie, hy raak verskriklik moeilik as hy buite sy routine is. So nee, ek probeer my bes om maar te stiek by dit waaraan ons gewoond is. Ja, want dit sal klaar vreemd vir hulle om vir jou en pappa by die huis te hê heel dag. So om nog uit hulle routine uit te gaan ook vir sulke kleintjies, dink ek is nie 'n goeie idee nie. Ek dink jy doen definitief die regte ding daar. Ek wil ook vra jou man as musikant. Dit is natuurlik soos baie van ons sit nou by die huis sonder 'n inkomste. Dit moet baie stresvol ook vir julle wees, nê? Weet jy, ek dink die finansiële aspek, ja, raak baie van ons daar buite. Ek self persoonlik werk ook van die huis af. So my werk staan op die oomblik ook stil. My man se optredes is so te sê gekanselleer tot en met die einde van die jaar. So daar is op hierdie stadium vir ons geen inkomste nie. Dit is staf, dit is rof. Maar ek glo ons sê, soos ek en my man sê, God voorsien en ek in ons hou vas daaraan. Ons hoop en bid en bly op ons knieë dat hierdie ding so vinnig as moontlik sal oorwaai en dat ons lewens kan aangaan soos normaal. Ja, ek moet vir sê, ek voel dit ook. Ek het werk as aptekersassistent, maar dan is ek 'n entertainment journalist ook. En daar's nie veel entertainment wat aangaan nie. So dis hoekom ek nou so op Facebook skelp vir nuwe goed en dit is maar jou raak as jy dink, "Ouma, hoor, ek moet dit deel, dis net amazing." Maar ja, so dit is baie moeilik en 'n mens is nog gestres, maar jy's reg. Dis as jy nie gaan glo in jou of vashou aan jou geloof nie, wat gaan daar oorbly? Daar gaan niks oorbly nie. Niks. Jy gaan jouself regtig waar jy gaan self vloer toe druk. Jy gaan mal raak. Ja. En wat is jou raad vir ander mammas wat nou al moedeloos en gedaan daar buite? Wat is jou stukkie raad vir hulle? Weet jy, ek wil vir elke enkel ouer, wil ek sê alle sterkte. Ek haal my hoed af vir julle. Ek is geseënd om vir pappa die tyd by die huis te hê en te kan help. My man is regtig waar. As ek nou vir hom ook 'n bietjie kan boost hierso. Is iemand ja. Wat sal stil sit en nie handjies sal bysit nie. Hy sal help met die skottelgoed, hy sal help met huis skoonmaak. So vir elke enkel ouer daar buite wil ek sê regtig baie sterkte. Ek haal my hoed af vir julle. Vir die mamas en papas wat by die huis is, wat 'n ouer het wat moet werk toe gaan, want ek weet van 'n paar van my vriende en vriendinne wat in daardie situasie is. Ek haal my hoed vir julle ook af. Maar ek kan een ding sê en ek het agterkom met my kinders is dat al spandeer jy net 5 minute. Dit gaan nie oor wat jy doen nie, dit gaan nie oor hoe jy dit doen nie. Dit gaan oor die feit dat jy saam sit en dit doen. Doen dit en as jy vanaand in die bed klim, gee jouself 'n klop op die skouer. Jy doen 'n great job. Jy verdien dit definitief. Sê gebasie kiddies nou. Hulle is op die oomblik. Soos jy kan sien, my hande is wat dan ek hulle op die oomblik in die bad gegooi.
met een klomp meel en keersel en boordkruid en verf, dat hulle self daar kan bezig hou, terwyl ons bezig is, anders sal ek nie kans gehad het om nou met jou te praat nie, so ja, papa is bezig om hulle daar te entertain. Chantal, sien ons dalk een mama blok of een lockdown blok in die toekomst, dat jy bietjie kan skryf oor hierdie ervarings met die kinders? Weet jy, ek het een paar mense gehad wat vir my al gesê het dat ek dit, dat jy weet, daar moet begin dink om dit te oorweeg om dit te doen. Maar soos ek sê, die tyd op die hande op die oomblik het ek nie regtig nie. Maar ja, dit is in my agterkop. Ek sal graag dit wil probeer aanpak en dit wil probeer doen en kyk of dit werk. Ja, op hierdie stadium is ons soveel dinge wat aangaan en ek bedoel vir al met die kinders by die huis. Dit is maar ja, soos ek sê, as die ek dink op hierdie stadium, ek dink die grootste vrees vir ons allemaal is ons weet nie hoe lank nog nie. Hierdie lockdown gaan aanhou nie. So en ek persoonlik dink dat dit is nie net nog 3 weke nie. Ek glo dit mag dalk nog langer raak. As dit vir my kos om soeits aan te pak in die tyd wat my kinders slaap, dan sal ek dit doen. Dit is as daar, jy weet, hoe kan ek sê, nie navraag is nie, wat is die woord? Aanvraag. Ja, is daarvoor dan why not? Ek bedoel, ek het niks om te verloor nie. Ek dink daar is, want almal is nou, as jy vat hoeveel meer mense is nou op sosiale media as gewoonlik, want dis wat ons aan die gang hou, dis lekker om te kyk, wat doen ander mense, hoe koop ander mense, en om vir al die enkel mamas bietjie raad te gee, ek dink regtig waar is 'n baie goeie idee, en ek gaan vir jou, as ons nou klaar is, gaan ek vir jou 'n idee gee, wat jou dalk so bietjie daarmee kan help. Maar ja, weer eens, baie dankie vir jou tyd, en dis hou aan met die video's post op Facebook, ons geniet dit verskriklik baie oor. Ja. Wel, baie dankie vir jou ook, en is een groot voorreg om deel te kan wees van papa ook, sterkte, sê vir hom ook, en ons sal ander ondersteun hierna, ek dink ons al die kunstenaars gaan hierna baie innoverend moet begin dink, om net weer op dreef te kom, soos bijvoorbeeld ek weet in Bok Radio doen hierdie biltong sessies van hulle, en ek dink is een excellent idee, ja. Ek dink mens moet meer goed begin aanpak. Ja, my man is ook al op die stadium druk bezig om sy goedjies ook te probeer achter mekaar kry en te kyk, jy weet, vir live streaming en die type van goed. Al, ek wil dit hoe anders, daar is geen ander. Ja, ek weet van baie soos personal trainers en so en yoga instructors wat ook nou online nou maar klasse doen, soos ek en my dochter gaan nou gaan ons, om die swembad gaan ons een yoga sessie doen. En is ook maar online. Is nie maar iets doen om sanity te hou, nee. Ja, ek het buiten die box begin ding. Dit is al wat jou gaan bou en daar hou, so, ja. Maar, een heerlijke dag vir jou verder. Ek gaan op een record en wil ek met jou praat.